Het jy geweet dat daar in die Midde-Ooste en Noord-Afrika streek slegs 6614 Sewendag Adventiste is onder 'n bevolking van 612 miljoen? Selfs al sal elke kerklid elke dag een persoon bereik, sou dit 254 jaar neem om die evangelie met almal te deel. Die behoefte is oorweldig, maar deur media bereik Hope Channel vandag die onbereiktes. In Ethiopië is 'n 14-jarige meisie weens die aktiewe oorlog van haar gesin geskei. Alleen en onseker oor die toekoms, het sy troos by Hope Channel gevind. Wanneer vrees haar oorval het, het sy na programme gewend wat haar herinner het aan God se teenwoordigheid. Al het die oorlog haar van haar familie geskei, kon niks haar van Christus se liefde skei nie. Hope Channel is die wêreldwye mediabediening van die Sewendag Adventiste Kerk en saai in meer as 100 tale uit. In die 1040 venster wat streke soos die Midde-Ooste, Ethiopië en India insluit, waar miljarde min of geen toegang tot die evangelie het nie, deel Hope Channel Jesus op plekke waar persoonlike evangelisasie onmoontlik is. Deur televisie, digitale platforms en aanlyn Bybelstudieprogramme ontdek mense die hoop wat in Christus gevind word. Openbaring 14 vers 6 sê vir ons dat die ewige evangelie aan elke nasie, stam, taal en volk verkondig sal word. Deur media help Hope Channel om dit 'n werklikheid te maak. Jou gereelde belofteoffer, wanneer dit volgens die voorgestelde gekombineerde offergaweplan versprei word, ondersteun volhoue sendinggerigte bedieninge soos Hope Channel. En as jy gelei voel om selfs meer te doen, kan jy ook 'n addisionele gawe spesifiek aan Hope Channel gee. By hopetv.org/giving. Terwyl ons ons tiende en belofteoffergawes teruggee, laat ons onsself laaste stel en God eerste.